Ons gaan vanavond voort met ons gesprekke rondom gebed. Vanavond is die klem op gebed vir die kerk. Jy kan nie vir 'n bruidegom sê dat jy van hom hou, maar nie van sy bruid nie. Net so kan jy nie vir Christus lief hê en afsydig staan teenoor sy kerk nie. Die feit dat gelowiges hulle self soms as iemand los van die kerk van die Here sien, het baie te maak met 'n verkeerde kerkbegrip. Mense assosieer baie keer die kerkgebou as die kerk, of die bijeenkoms waar die gelowiges Sondag in erediens by mekaar kom as die kerk. Hoewel dit natuurlik wonderlik is om 'n kerkgebou te besit, en om gereeld in eredienste in daardie gebou by mekaar te kom, is die kerk van die Here baie meer as dit. As ons die Bybel en by name die brief van die Efesiërs lees, maak die Here geen onderskeid tussen die gelowiges en die kerk nie. Naas een mense gesin en bloedfamilie is die gelowiges sy kerk, die uitgebreide gesin van die gelowige, Efesiërs 2 vers 19. As broers en susters van een hemelse Vader, leef ons in 'n hegte verhouding met mekaar. Ons is die kerk. Vir die aandgesprek val die klem op gebed vir die kerk. Nie so seer op gebed vir die individuele gelowiges nie, maar die kerk as organiese eenheid en by name die kerk van die Here waarvan ek deel is. Die veronderstelling is dat jy as lidmaat deel het aan 'n groep gelowiges, saam met wie jy gereeld die Here aanbid en saam met wie jy lewe in hierdie wêreld. Kom ons luister saam na die aangrypende gebed van Paulus vir die kerk uit Efesiërs 3 vers 14 tot 20. Daarom kniel ek in gebed voor die Vader, aan wie die gemeenskap van die gelowiges in die hemel en op die aarde sy bestaan te danke het. Ek bid dat hy deur sy gees, uit die rykdom van sy heerlikheid, aan julle die krag sal gee om innerlik sterk te word. Dat Christus deur die geloof in julle harte sal werk, en dat julle in die liefde gewortel en gegrondves sal wees. Mag julle in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp hoe wyd en ver en hoog en diep die liefde van Christus strek. Mag julle sy liefde ken, die liefde wat ons verstand te bowe gaan, en mag julle heeltemal vervul word met die volheid van God. Aan hom wat deur sy krag wat in ons werk, magtig is om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink, aan hom kom die eer toe in die kerk, deur ons verbondenheid met Christus Jesus, deur al die geslagte heen, tot in alle ewigheid. Amen. Is 'n gebed om geloofsgroei, dat ons saam as kerk van die Here gewortel en gegrondves sal wees in die liefde, en dat ons sal groei om die volheid van die liefde van Christus te ken. Mag dit ook jou gebed vir ons as kerk wees. Wie verstaan hoekom die kerk op aarde is, sal ook weet waarvoor om te bid vir die kerk. Die kerk is God se middel waardeur hy homself in die wêreld bekend maak. Kerk is die gemeenskap van mense wat in verhouding met God en met mekaar lewe. God se liefde word so sigbaar gemaak. Hieroor moet ons bid. Die kerk moet meewerk aan die verspreiding van die evangelie. Die begeerte om net met jouself besig te wees is maar natuurlik. En daarom moet ons bid dat die Here ons gerigtheid op hom en sy koninkryk sal rig. Ten einde effektief kerk in die wêreld te wees, leer ons uit die woord van die Here dat hy sekere mense as gelowiges roep om diensbaar te wees in sy kerk. Efesiërs 4 vers 19 vind ons riglyne en word ons indirek opgeroep om te bid vir hulle wat die Here in die besondere dienste roep, dienste van predikant en ouderling en diaken. Maar ons moet vooral ook bid dat elke gelowige in die gemeente as profeet en priester en koning in die wêreld sal lewe. Ons moet bid dat die gawes van die Gees sigbaar deur elke gelowige in hierdie wêreld gebruik sal word.
Ek het die voorreg om deel te wees van 'n gebedsgroep wat weekliks by mekaar kom om vir die gemeente van die Here te bid. Ons bid vir mekaar, vir gelowiges in hulle nood. Ons bid vir predikante, ouderlinge, diakens, funksionarisse. Ons bid vir die aktiwiteite van die gemeente in ons eie gemeenskap. Ons bid vir die uitdra van die woord van die Here in Afrika en in die res van die wêreld. Die opbouende krag van hierdie gebedsgeleenthede kan moeilik in woorde beskryf word. My gebed is vir die kerk dat daar nog sulke groepe sal bestaan en dat elke gelowige ook vir die gemeente, vir die kerk van die Here sal bid. Goeienag.